wat ons bære in die diepte van ons harte. Romeine 8 vers 31. En ek wil hê dat u hierdie sinteksie net moet bære aan die agterkant van u gedagte terwyl ons tema bespreek vanmôre. Hier is hy, woorde van die apostel Paulus: as God vir ons is, wie kan teen ons wees? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? En daarmee dan wil ek hê dat u oopblaai in die Bybels na 1 Samuel 17 toe. Want dit is waaruit die tema van ons oordenking kom. En maats, eintlik is vandag se preek 'n verhaal. Dis 'n verhaal wat julle goed ken. En dis 'n verhaal wat ek weer wil kyk wanneer ek in die hemel is. Ek wil gaan na daardie hemelse biblioteek. Ek wil daai DVD uitneem en ek wil kyk hoe hierdie verhaal afgespeel. Baie bekend. Ons ken hom almal en dis my bede vanmôre dat jy dalk vanmôre iets nuuts sal ontdek terwyl ons hierdie absolute opwindende verhaal met mekaar deel. Soos die mis besig was om te lig oor die vallei, die manskappe aan albei kante geweet dat die tyd aangebreek het. Voor die dag verby was, sou baie mense dood wees. Die soldate van die leer van Israel het gou hulle wapens nagegaan, seker gemaak hulle uniforms is reg, vinnige hap brood en kaas geëet. Die ouer manne, die ouer soldate het vinnige teug druiwesap, miskien teen die tyd al gegiste druiwesap geneem en dit weer uitgespoeg, net om daai droë gevoel uit die mond uit te kry. Strak en somber en uitdrukkingloos. Hulle het geweet wat voor lê. Selfs die jonger soldate was stil, baie stiller as die vorige aand se spottery en bravade. Maar nou is daar niks te bespeur nie, almal was stil. 'n Oorheersende wolk van vrees het die mistigheid vervang. Terwyl hulle oor die Ela-vallei getuur het, het hulle die manne gesien wat hulle kort voorlank in die veldslag sou ontmoet. Die Israeliete en die Filistyne het op 2 heuwels teenoor mekaar stelling ingeneem. Daar was 'n vallei tussen hierdie 2 heuwels gewees. En dan was daar 'n kloof in hierdie valleie wat bestaan het uit 'n droë rivierbedding. En dit sou in hierdie droë rivierbedding wees waar die kragmeting sou plaasvind. Die verhaal begin so, en ek gaan die eerste paar verse van 1 Samuel 17 aan u voorlees, en ek het by my die nuwe lewende vertaling vanmôre. 1 Samuel 17 vanaf vers 1. Die Filistyne troepe het saamgetrek vir oorlog. Hulle het by Soko in Juda bymekaar gekom en kamp opgeslaan by Estamim tussen Soko en Aseka. Saul en die manskappe van Israel het in die vallei by die groot boom kamp opgeslaan en hulle vir die geveg teen die Filistyne gereed gemaak. Vers 3. Die Filistyne en die Israeliete het op 2 heuwels teenoor mekaar stelling ingeneem. Daar was 'n vallei tussen hulle gewees. Nou voordat ons verder gaan, vir die doel van konteks in hierdie verhaal wil ek eintlik net noem dat in hierdie skermutseling was die Israeliete nie die aggressor gewees nie. In hierdie skermutseling was die Filistyne eintlik die aggressor gewees, want in 'n vorige skermutseling het hierdie Hebreëse amper skorrie-morrie saamgelapte boeremag die Filistyne bloedneus gegee by die slag van Mikmas. En nou was dit wraaktyd. Die bloeddorstige Filistynse oorlogmasjien wou wraak neem in die oortreffende trap, met rente. Nou net 'n voetnota oor die toestand van Israel se wapens voor hierdie geweldige aanslag. 1 Samuel 13 vers 19 en 20 gee vir ons 'n bietjie insig. Vers 19, in die hele gebied van Israel was daar niemand wat met yster kon werk nie, want die Filistyne het gesê, ons laat dit nie toe nie, anders maak die Hebreërs swaarde en spiese.
Die Israeliete moes maar elke keer na die Filistyne toe gaan om hulle ploegskare, pikke, byle of sekels te laat regmaak. Vers 22. Toe die oorlog uitbreek, het nie een van die burgers wat by Saul en Jonathan aangesluit het, 'n swaard of 'n spies gehad nie. Net Saul en sy seun Jonathan het elkeen 'n swaard en 'n spies gehad. So Israel was op die agtervoet gewees. Daar was nie 'n eystersmid in hulle midde. Daar was nie eystersmidkundigheid in hulle geleedere, sodat hulle wapens kon maak om te beklei teen die Filistyne nie. En boonop het die Filistyne, soos ons gelees het, 'n moratorium gehad op wapenvervaardiging en verkope. En nou is dit sulke tyd gewees. 'n Paar sekondes letterlik voor die massiewe veldslag sou begin. Ten spyte van die karige wapens wat die Israeliete weermag gehad het, was elke man gereed om tot die dood te beklei vir sy weermag en vir sy volk. Ek kan my indink dat daar 'n onheilspellende stilte was, wat eintlik aanvoelbaar was, terwyl die manskappe in afwagting gewag het vir daardie bevelteken om te begin met die offensief. Albei magte het mekaar aangegluur, sodat elkeen blitsig kon reageer as daar beweging was. Maar niks gebeur nie. Die Filistyne beweeg nie af van hulle heuwel nie. Die Filistyne beweeg nie. En vir 'n oomblik het die Israeliete geglo dat hulle eintlik 'n oorwinning sou kry as gevolg van verbeuring. Maar enige oorwinningsgedagte is kortstondig in die kiem gehoor toe iets in die vyandskap begin beweeg het. Dit was iets groots, iets baie groots, iets massief, wat ook al dit was bedek met brons wat geglinster het in die sonlig. Die ding het aanhou beweeg tot in die middel van die droë rivierbedding. Die Israeliete het nog nooit so iets gesien nie, 'n kolos. En met eens het elke Israeliese soldaat 'n koue rilling by sy rug voel afgaan. Dit was 'n man. Die grootste man wat hulle nog ooit gesien het. Die Bybel beskryf hom veral in die nuwe vertalings baie akkuraat. 1 Samuel 17 van vers 4. Hier beskryf die Bybel die vyand Goliat. Goliat, 'n uithaler vegter van Gat, het uit die leer van die Filistyne na vore gekom. Hy was 3 meter lank. Nou André, kom wys vir ons hoe lank is 3 meter. En nou wil ek net vra, maats, hoeveel van die seuns hier, die jong manne is 15 jaar oud? Wie is 15 jaar oud? Wie is 15 jaar oud? Niemand nie. Nou, ons sal nou net daaroor gesels. So hier was Goliat, 3 meter lank. 3 meter lank. Hy het 'n bronshelm op sy kop gehad en 'n harnas met skubbe. Die gewig van die harnas was 57 kg. Sy beenplate was ook van brons en 'n bronsswaard het tussen sy skouerblaaie gehang. Die steel van sy spies was so dik soos 'n wewer se balk en die ysterlem van die spies het 7 kg geweeg. 'n Wapendraer het voor hom uitgeloop en 'n skild gedra. Dankie André, baie dankie. Ek wonder of ons dit kan sit, dan kan hy dalk balanseer. Ja, dankie. Dan het ons net heeltyd perspektief oor waaroor die verhaal gaan. Baie dankie André dat jy vir ons die stuk hout gesny het, net ter illustrasie. Nou wat Goliat voorstel, is die eeuoue tradisie van enkel 2 geveg. Dis 'n speletjie van 1 teen 1. Een man van jou kant en een man van die ander kant. Hy, Goliat, sou die Filistyne verteenwoordig en iemand sou die Israeliete verteenwoordig. En dan sou hulle beklei tot die dood toe. Elkeen sou in sy persoon sy weermag verteenwoordig. En wie ook al wen, het dan kollektief gewen namens die weermag en dan die veldslag gewen vir daardie betrokke mag.
Nou dit was eintlik nie 'n te slegte strategie nie, want eintlik sou dit bloedvergieting eintlik gekeer het en die potensiaal daarvan verminder het, mits daar iemand natuurlik was aan albei kante wat die uitdaging aanvaar het. Nou dis baie interessant toe ek lees in voorbereiding vir hierdie preek, toe merk ek in die 1953 vertaling van die Bybel oor hierdie verhaal, dat vers 8 eintlik die naaste is aan die oorspronklike taal, wanneer Goliat sê, en hy's besig om homself te beskryf, hy sê, is ek nie die Filistyn nie? En hierdeur wil Goliat eintlik die volgende sê, ek is die prototipe van die beste oorlogsproduk van Filistynse oorlogsgenie. Ek is onstuitbaar en onfeilbaar, ek is onoorkombaar, ek is jou ergste nagmerrie wat waar geword het. Ek is die verpersoonliking van sleg en sterk in die oortreffende trap. Ek is die kaas. So kom toets my, julle klomp niks nutte. En dan het hy sy mond uitgespoel met allerhande kragtale. Elke woord het gedrup van arrogansie. Maats, miskien het hy vandag gelyk soos 'n transformer. Ek weet nie of julle die beeld het daar vir my in die aanbieding nie. Ja. So maats, dit sou dalk 'n moderne voorstelling van 'n Goliat wees. 'n een-man leer, vrees aanjaend. Vrees aanjaend. Nou, as jy gesien het hoe groot hierdie man was, en as jy in die Israeliese weermag was, sou jy gaan beklei teen Goliat? Dis 'n no-brainer, sal ons sê. Dit sal malligheid wees, dit sal selfmoord wees, is jy van jou sinne beroof. Jy is dalk so 1.76 meter lank, 1.78 meter lank, tussen so 70-80 kg wat jy weeg, 25 jaar oud, hardwerkend, 'n boer in die Hebron distrik, het 'n vrou en 3 kinders op die plaas, sou jy gaan beklei teen hierdie? Nee, hoegenaamd nie. Nou wat baie opmerkbaar is in hierdie verhaal, is dat koning Saul vreesbevange was. Hoekom? Eintlik moes Saul teen hierdie reus beklei. Onthou jy toe gekies was, wat het Saul onderskei van die res van die kandidate voordat Samuel hom aangestel het? Ja, ek hoor dit. 1 Samuel 9 vers 1 sê, daar was niemand soos hy onder al die Israeliete nie. Hy was 'n hele kop langer as die ander Israeliete. So by wyse van gestalte was Saul eintlik die aangewese kandidaat om Israel te verteenwoordig en teen die reus Goliat te beklei. Maar Saul kies, tragies, om dinge self te doen. En toe sê God vir hom, dis reg so Saul, gaan maar jou eie gang. En die gees van die Here het Saul verlaat. En God het die skuld van sy teenwoordigheid en sy gewaarwording het hy onttrek uit Saul se lewe uit. En al wat agtergebly het in die lewe van Saul was vrees. Vrees. Sonder die gees van die Here het hy niks gehad waarmee hy hierdie reus kon aanvat nie. En hier kom die eerste geheue aan ons oordenking vanmôre, my liewe mede-gelowige. Sonder die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe kan jy nie 'n reustemmer wees nie. En so gaan die eerste uitdaging in hierdie skermutseling onvervuld verby en Goliat is terug na die Filistyne se kamp toe. Maar dis nog nie verby nie. Dis by verre nog nie verby nie. Vers 16 lees, vir 40 dae lank elke oggend en elke aand het die Filistyn uitgekom en sy uitdaging aan die Israeliete gerig. Beledigende, neerhalende arrogansie. 80 keer. En ek kan hoor hoe sy bulderende stem tussen die twee van hy ego, kom aan, julle lampsakkige patete, klomp rotte, en dan 'n paar onwelvoeglike swetse daarna. Nie eers een wat teen my wil beklei nie, julle is 'n ou klomp speelsoldaatjies, en dan lag hy vir hulle
in hulle gesig. En aand na aand ontmoet die Israeliese weermag met koning Saul. En hulle hou 'n dink skrim om 'n strategie te soek om hierdie reus te oorrompel. En elke dag neem die Israeliese leerstelling in aan die bopunt van die bult. En dan sou Goliat uitkom, sy beledigings uitbulder, swets en dreig, en dan sou die Israeliete omdraai en weghardloop omdat hulle bang was. Ek het al baie gewonder terwyl ek hierdie verhaal gelees het. Hoekom die Filistyne nie eintlik besluit het om op dag 30 die Israeliete net te oorrompel nie? Want per slot van sake het hulle klaar die sielkundige oorlog gewen. Die Israeliese weermag se selfbeeld was swak geweest, absoluut swak, teen die grond. Hulle het niks selfgeloof in hulle eie vermoë gehad nie. Eindelik was die skrif teen die muur geweest. Dit was skaakmat spel oor. Nog meer, die Israeliete moes dit besef het. So wat doen 'n mens wanneer dit skaakmat is? Jy hys die wit vlaggie. Jy hens op en jy gee oor. Mag ek aan jou voorhou vanmôre, my liewe medegelowige, dat wanneer God in beheer is daar nooit 'n skaakmat nie. Wie was Israel? Hulle was sy verbondsvolk, hulle was sy uitverkore seuns en dogters, hulle was sy eiendomsvolk gewees. En weer eens terwyl ons kyk in hierdie verhaal, sien ons die wonderlike uitbeelding van God, van die hart van die God wat ons dien. En dit is so dat ons God baie keer ons toelaat om besluite te maak. En hy laat die beginsel van oorsaak en effek sy gang gaan, baie dikwels met hartseer resultate. Baie keer alhoewel ons opsetlik teenoor sy wil optree. En doelbewus besluit om verkeerd te doen, onteien ons God ons nooit nie. Sy oorkoepelende ewige liefde oordek ons soos 'n sambreel terwyl ons in ons dwaasheid ronddwaal. Ons verloor nooit ons status as sy kinders nie, en wanneer hy sien dat ons beheer verloor het, dan tree hy remedierend op. En hy verander die rigting van ons lewe, en hy korrigeer in liefde, en hy bring ons weer op 'n pad sodat dit teruglei na hom toe. Wat 'n wonderlike God. Wat 'n wonderlike genadige God wat ons dien. Na 40 dae was die soewereine God nog steeds in beheer. Nog die Filistyne, nog die Israeliete was bewus van die feit dat hy besig was om die veldslag te lei. En dan in 'n onverwagse wending sien ons hoe God sy innoverendheid toon, sy waagmoed. Op 'n onkonvensionele wyse verras God met die bekendstelling van sy held in hierdie verhaal. Geskiedskrywers beweer dat Dawid eintlik net omtrent 15 jaar oud was. Nou ek het probeer sien of iemand is wat 15 jaar is, maar miskien is die maats nou nie wat 15 is, lus om vorentoe te kom nie, maar ek weet nie hoe, miskien is 'n 15-jarige omtrent so, miskien helfte die grootte van hierdie lengte, ek weet nie. 15-jarige seun sê hulle. En wanneer hy bekend gestel word in hierdie storie, is hy glad nie eers die held nie. Hy word bekend gestel as die kruideniersbode. Dawid was besig om sy pa Isaai se skape op te pas in die Bethlehem distrik. Isaai het 8 seuns gehad. Die oudste 3 was in die Israeliese weermag. Dis waar hulle diens gedoen het. En nou wil pa Isaai verslag hê van hoe dit gaan daar in die oorlogsgetuisterde gebied. En daarom stuur hy sy jongste seun Dawid met 16 kg gebraaide koring en 10 brode om te neem na sy broers toe.